Goeiemôre geliefde van God. Vanoggend wil ek jou graag daaraan herinner dat jy is deel van die familie van God. Glo jy in Jesus Christus jou verlosser? Ja. Glo jy in God die Vader? Ja. Glo jy in die Heilige Gees? Ja. Ek en jy is deel van die familie van God. Hoor die seën wat God vir Abraham gee in Genesis 12 vers 2 tot 3. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. En in jou, sê God vir Abraham, sal al die geslagte van die aarde geseën word. Is hierdie seën ook op ons van toepassing in 2022? Ja, ons is die nageslag van Abraham. Ons is die familie van God. En soos Abraham kan ons ook die seën aangee aan ons kinders en aan ons kleinkinders. Abraham se seun Isak seën weer sy seuns vir Jakob en Esau. En hy seën hulle op 'n baie praktiese manier, op 'n baie besonderse manier, daar in Genesis 27 vers 28. En mag God jou gee van die dou van die hemel en van die vet grond van die aarde en oorvloed van koring en mos. Hy seën hulle op 'n baie praktiese manier. Maar net voordat Jakob sterf, roep hy weer sy 12 seuns bymekaar. En hy spreek profetiese woorde oor hulle volgens elkeen se karaktereienskappe, volgens elkeen se persoonlikheid. Ons kyk daar in Genesis 49 vers 28. Hulle almal is die 12 stamme van Israel. En dit is wat hulle vader aan hulle gesê het. En hy het hulle geseën. Hy het hulle geseën, elkeen volgens sy besondere seën. Ek dink nogal ons kan vandag in 2022, maak nie saak hoe ver of hoe naby ons van ons kinders en ons kleinkinders van ons af is nie, ons kan hulle ook so seën, van geslag tot geslag. Seënwense wat prakties is, seënwense wat van toepassing is op hulle, van toepassing op hulle ouderdom, hulle karakter, hulle eienskappe, hulle persoonlikhede, hulle talente. Ruth skryf in haar boek Blessing Your Children. Dis baie belangrik, net een ding. Baie belangrik, ons moet seker maak ons blessings, ons seën is in lyn met God se wil. Dat dit is deel van sy plan, sy doel vir die mense wat ons seën. En die grootste doel is nie noodwendig aardse besittings, 'n groot naam ensovoorts nie. Ja, ons kan daai seën ook uitspreek. Die belangrikste doel is ons kinders, ons kleinkinders, hierdie generasie, die volgende generasie, moet God verheerlik in alles wat ons doen en sê. En as ons dit in gedagte hou, dan sal ons seën vir ander mense, ons blessings, nie selfsugtig wees of net altyd aards en materieel van aard wees nie. Want die belangrikste doel is dat hierdie generasie en die volgende generasie in alles wat hulle doen en sê, vir God verheerlik. Sien geliefde van God, seënwense gee rigting. Dit skets 'n prentjie. Hoe belangrik is dit wat ons ander toewens? Dit wat ons ander, ons kinders, ander ons naastes toewens of toesnou, kan 'n verwagting skep, 'n prentjie skep. Dit kan rigting gee of dit kan afbreek. Dit wat ons ander toewens of toesnou, kan 'n God gegeewe prentjie wees of 'n skeefgetrekte menslike plan. Vanoggend wil ek graag dit beklemtoon. Dit wat ons ander toewens, die seën wat ons oor mense uitspreek, mag dit 'n God gegeewe prentjie wees en nooit 'n skeefgetrekte menslike plan wat afbreek nie. Mag die Here, mag die Heilige Gees ons wonderlik gebruik in ander se lewe. Mag ons tot seën wees. Amen.